Dis my derde video wat ek maak. Maar ek gaan hierdie video maak. David, jy kan maar hoe probeer, ek gaan die video maak, want baie mense wil nie hierdie goed hoor nie, maar ek gaan dit maak. Jy het al hierdie stuk gehoor. Die Here wys my. God sê, die Here sê vandag as jy dit gaan doen, gaan God vir jou deurkom. En dit is manipulasie wat gebeur in die huis van die Here. Dis hoekom dit belangrik is, mamma en papa, broer en suster, jong dame, jong seun, om 'n gees van onderskeiding van God te vra, sodat jy weet wanneer iemand sê die Here het gesê, dat jy weet dat dit van God af is. Manipulasie is werklik en dit gebeur in die huis van die Here. Jy moet seker maak dat jy weet, God skinder nie. God skinder nie. As God iets van iemand vir jou sê, moet dit confirmation wees. My God bevestig. Dat moet confirmation wees wanneer iemand iets vir jou sê wat die Here gesê het. Moet dit vir jou wees soos 'n deja vu moment. Dit moet wees asof ek het al die gehoor, maar ek hoor dit nou uit 'n mondstuk van God af. Want God het dit al vir my gesê, and then you are obedient towards what God told that person, that man of God or that woman of God. You need to be obedient because in obedience lay your blessing. Prys die Here. Nou hier is die dinge. Dit maak my hart seer om te sien waar ons kerke vandag is. As jy nie deel is van wat ek van praat, hoef jy nie te kom met die scroll verby. Waar is die dag wat mamma in die kerk gekom het? Dan het sy gaan sit voor die stoel en sy het gebid vir ons wat nie wou saam kerk toe gaan nie, vir ons wat uit die put van die hel uit was. Het mamma haar knieë gebuig met haar man langs aan haar. Ons het 'n nuwe generasie, ons kom in die huis van die Here. Daar kom sit ons. Kyk waar. Sy nou na die ou opleiding aan. Kyk die hakskoen. Kyk waar. Sy bly hier elke Sondag. Ag, en toe wat sê haar man? Wat? Lekkers. Ah. Kyk jou wat bevom, maar dit was verlede week so. Dis die nuwe styl van kerk. Dis die nuwe styl van dinge doen aan die huis van die Here. Ons kyk nou al wie staan op as daar gebid word vir die offers. Waar is die dae waar daar gebid was? Here seën die wat het, maar ook die wat nie het nie. Waar is die dae wat ons nie nodig gehad het om ons name op 'n tiende koevert te skryf nie? Maar die name word op 'n tiende koevert geskryf en jy wat nie gee het om tiendes te gee nie, wat nie weet om tiendes te gee nie, word nooit genooi na die partytjie van pastoor nie. Jy word nooit genooi na die family gathering toe nie, because jy fit nie in die kategorie van die wat se name op die tiende koevert is nie. Prys die naam van die Here, want daar's 'n separate mandjie net vir die tiendes. En hierso gooi jy jou offers en jy moet ook hoor van jou harde offers. Jy moet sagte offers gooi. Here, ek prys U. Ek sal my R10 vat as dit vir R5 is en ek is eerder gehoorsaam as om ongehoorsaam te wees teenoor God. Want gehoorsaamheid is beter as offerhande en ek gee dit, want deur dit kan God my seën, omdat ek dit wat in my hart opgekom het vir God gegee het. God het nie onderdrukte, 'n suur gemanipuleerde gewer lief nie, maar 'n blymoedige gewer het God lief. Hou op die mense in dinge indruk in die huis van die Here, want jy hoor nou ewe skielik, hoor jy nou hoe die Here praat van die R100 wat in die lug is en jy gebruik die profeet met die kwaai pak dat dit kan waar lyk. Maar ek wil hê jy moet verstaan, die gees van onderskeiding gaan soos 'n waterval wees en mense sal weet wanneer die Here is. Ons is in 2026, duiwel, ons kyk jou in die oë. Die bloed van die Here teen elke manipulerende gees in die huis van die Here. Ons is op 'n plek waar ons 'n gees van onderskeiding het. En julle gaan ons ou mense mee maak soos julle hulle maak hier. Julle kan saam staan vir foreigners en julle kan hardloop na die foreigners uit hierdie Suid-Afrika moet gejaag word. Maar julle sê niks van die moneylenders wat ons ou mense se geld vat maand vir maand nie. Maar julle staan saam vir gemors. Die Here seën.